Kerk, ek hoop dit gaan baie goed met julle allemaal. Mag 2024 vir jou een amazing jaar wees hierdie jaar saam met die Here. Ek hoop julle het allemaal baie lekker vakantie gehou, dat jy goed gerus het. En ja, dat het sover goed gaan by die school. Ek dink meeste van die skole het hierdie week al begin, so dit is seker vir julle allemaal lekker om weer terug te wees by die school, om al julle maats weer te sien en somme alweer lekker hard te werk en al die onderwijzers te sien. So ek hoop regtig dat julle een baie, baie goeie jaar het. Dit is vir my vandag een voorreg om jou te groet in die naam van die Vader, van sy Seun Jesus Christus en van die Heilige Gees, wat altyd met ons is en in ons harte woon. So maats, vandag gaan ons begin deur so twee liedjies saam te sing. Ek wil jou uitnooi waar ook al jy is, maak jouself gemakkelijk staan, lekker op, daar's lekker bewegings wat jy kan doen saam met al die liedjies en loof en prys die Here ook vandag saam met ons deur musiek. Die wijse man bou sy huis op die rots, die wijse man bou sy huis op die rots, die wijse man bou sy huis op die rots, en die reën het neergeval. Die wijse man bou sy huis op die rots, die wijse man bou sy huis op die rots, die wijse man bou sy huis op die rots, en die reën het neergeval. En die reën val neer en die vloed styg op. Die reën val neer en die vloed styg op. Die reën val neer en die vloed styg op. En die huis op die rots staan vas. Maar die dwaase man bou sy huis op die sand. Die dwaase man bou sy huis op die sand. Die dwaase man bou sy huis op die sand. En die reën het neergeval. En die reën val neer en die vloed styg op. Die reën val neer en die vloed styg op. Die reën val neer en die vloed styg op. En die huis op die sand val plat. Die wijse man bou sy huis op die rots. Die wijse man bou sy huis op die rots. Die wijse man bou sy huis op die rots. En die reën het neergeval. Die reën val neer en die vloed styg op. Die reën val neer en die vloed styg op. Die reën val neer en die vloed styg op. En die huis op die rots staan vas. Die reën val neer en die vloed styg op. Die reën val neer en die vloed styg op. Die reën val neer en die vloed styg op. En die huis op die rots staan vas. Die huis op die rots staan vas. Die huis op die rots staan vas. Ek gee alles vir u, want u is almagtig. Knieën voor hier roep ek uit.
minder van myself, meer van U. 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 Hier is ek hier, met my arms uitgestrek voor U. Hier is ek hier, kom vat my hand, kom neem my hier. Hier is ek hier, vorm my, vorm my soos U wil. Hier is ek hier, voor U. Kom ons bid saam. Ja, Heere Jesus, dankie dat U vandag by ons is, dat U met ons praat, dat ons nooit alleen is nie, en dat U nie stil is nie, want U praat met ons deur die Bybel, deur U woord, Heere. Ek bid sal U ons help om vandag te hoor wat U vir ons wil sê, en te verstaan wat U vir ons sê vandag, Heere. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. So maats, vandag gaan ons 'n story bespreek uit 1 Samuel 2 uit, en ek wil jou gou 'n vraag vra. Ken jy dalk iemand in jou lewe wat nie so goed is om te deel nie? Moenie hulle naam hardop sê nie. Maar ons allemaal ken iemand, dalk is dit een van jou maats by die skool, of dalk is dit jou boetie of sissie by die huis, wat nie so goed is daarmee om te deel nie. Om die dinge wat mama of papa en die Here vir ons gegee het, en vir hulle gegee het, hulle is nie so goed daarmee om hierdie dinge te deel nie. So, dink bietjie gou vinnig, dalk ken jy so 'n persoon in jou lewe. Moenie hulle naam hardop sê nie. So, ons gaan vandag, gaan ek met julle 'n story deel van twee mense in die Bybel wat nie baie goed daarmee was om te deel nie. En God was nie baie gelukkig hieroor nie. Maar ons gaan ook hoor van iemand oor wie God baie gelukkig was. So, in 1 Samuel 2 was daar 'n persoon met die naam Eli gewees. Hy was die hoofpriester gewees in Israel, baie jare terug. En hy het twee seuns gehad. So kom ons lees uit 1 Samuel 2 van vers 12 af. So die seuns van Eli was slegte mense sonder enige respek vir die Here. Die gebruik van die priesters was dat wanneer iemand 'n offer bring, die dienaar van die Here of die dienaar van die priesters met 'n drietand vurk kom sodra die vleis kook en dit in 'n pot of 'n bak steek. So hulle het ook bier gebraai in daardie tyd. So alles wat aan die vurk vaszit, het die priesters dan vir hulle self geneem. Dit was die gebruik met al die Israeliete wat na Silo toe gekom het om te offer. Maar die dienaar van Eli se seuns het gekom nog voordat die vet gebrand het en vir die man wat geoffer het gesê, gee vir die priester die vleis om te braai. Hy sal nie gekookte vleis aanvaar nie, net rou vleis. As die een wat aan offer sê, vat soveel as wat jy wil hê, maar die vet moet eers gebrand word, het die dienaar geantwoord. Nee, gee dit nou vir my, anders te vat ek dit met geweld, anders te gaan ek jou skop of jou slaan. Die sonde van hierdie jong manne was vir die Here baie ernstig, want daarmee het hulle die offer van die Here met minagting behandel. Maar daar was iemand anderste. Samuel het egter die Here gedien. En dan later sien ons in vers 26 staan daar, soos die jong Samuel groter geword het, het hy ook al hoe meer guns by die Here en by die mense gewen. So ons gaan net so ver lees. So wat sien ons hier? Ons sien hier so twee jong manne, wat die seuns van Eli, wat iets gevat het wat nie eintlik aan hulle behoort het nie. En hulle was nie so goed daarmee om te deel nie. So hulle moes die vleis gekry het van die offers nadat die mense dit gebring het en nadat dit al gekook was. Maar hulle sê, nee, ons wil dinge op ons eie manier doen. En ons lees hierso dat God was kwaad hierso. Hierso staan in vers 17, die sondes van hierdie jong manne was vir die Here baie ernstig, want daarmee het hulle die offer van die Here met minagting behandel. Hoekom was dit vir God erg? Want wat gebeur het, is toe hulle hierdie gedoen het, het mense begin om nie meer offers te bring vir God nie, en mense het begin om te sien, hierdie is nie meer so lekker nie, hulle was nie meer ernstig gewees oor die offer van die Here nie. Maar, so dis nou die slegte mense, maar wat sien ons hier so van 'n ander karakter, van Samuel wat in die tempel gebly het? Soos die jong Samuel groter geword het, het hy ook al meer die guns van die Here en van die mense gewen. So, julle was, baie van julle was seker op vakansie gewees hierdie afgelope
December. En as ons op vakantie gaan, wat doen ons? Ons rij gewoonlik in een kar of dalk vliegen in een vliegtuig. Maar ik denk meeste van ons het gery in een kar. So, ek weet nie of jylle gesien het terwyl jou mama of papa bestuur het nie, maar daar is altyd sulke bordjies langs die pad. Party sê stop, ander sê dis nog 100 km tot by die see. En wat doen hierdie bordjies, hierdie rigtingaanwysers? Dit wys vir ons waar om te ry. Dit sê vir ons hoe ver ons nog het om te ry en dit help ons wat om by ons bestemming uit te kom. En ek wil vandag vir jou 'n vraag vra. Gaan jy 'n rigtingaanwyser wees na die Here toe? Of gaan jy 'n pothole of 'n slaggat wees, soos wat Eli se seuns was? Ons almal weet hoe dit voel om deur 'n pothole te ry. Dis nie lekker nie. Dit stop jou kar boef net daar. En dis wat Eli se seuns hierso gedoen het. Hulle was 'n slaggat, 'n obstruksie in die pad gewees vir mense om by die Here uit te kom. Omdat hulle nie gedoen het wat die Here gesê het nie, het hulle gemaak dat klomp mense nie by die Here kon uitkom nie. Maar wat het Samuel gedoen? Hy was 'n rigtingaanwyser. Hy was iemand wat reg gelewe het, wat gelewe het soos wat die Here wou gehad het hy moes lewe. En daarom was hy 'n padaanwyser. Hy het vir mense gewys, hierdie is die pad na God toe. En op dieselfde manier, maats, het Jesus dit vir ons gedoen. Ons sien in die Nuwe Testament, toe Jesus gekruisig is, gesterf het, weer opgestaan het, het hy die perfekte offer vir ons geword. Dis hoekom ons nie vandag meer offers hoef te bring, soos wat hulle in Samuel en Eli se tyd moes doen nie. En wat sê Jesus vandag vir my en jou, wat sy kinders is? Hy sê vir ons, ons moet rigtingaanwysers of padaanwysers wees. Ons moet mense help om by die Here uit te kom. In Matteus 28, van Jesus se laaste woorde aan sy disippels, sê hy vir hulle die volgende. Gaan dan na al die nasies toe, en maak hulle my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te gehoorsaam wat ek aan julle opgedra het en weet verseker, ek is vir altyd by julle tot aan die einde van die wêreld se geskiedenis. So Jesus het 'n werk vir jou. Hy roep jou om 'n padaanwyser te wees, om vir mense te wys waar God is. En hoe doen ons dit, vra jy dalk? Wel, deur hoe ek optree, hoe ek mense hanteer, hoe ek my die dinge wat die Here vir my gegee het, deel met ander mense. Dan kan hulle sien, daar's iets anders dan hierdie persoon. Daar's iets anders. Hoekom? Want hulle is lief vir die Here. So mag ek en jy deur ons lewens vir mense wys dat daar 'n God is. Kom ons bid saam. Ja Here Jesus, dankie dat U vir ons lief is, dat U liefde vir ons nooit ophou nie. En ja Here, sal U ons help in hierdie nuwe jaar in 2024, dat ons regtig mense mag wys na U toe, dat ons goeie padaanwysers mag wees, Here, en dat ons nie soos Eli se seuns wat ons nou net van gehoor het, dat ons nie struikelblokke vir mense mag wees nie, dat ons nie 'n pothole in die pad mag wees wat mense verhoed om by U uit te kom nie. Here, help ons om disippels te maak en om vir mense te wys daar's hoop, want U is daar. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Maats, ek hoop jy onthou vandag dat jy 'n padaanwyser moet wees en nie 'n pothole nie. En ja, dat jy mag weet in hierdie jaar dat God saam met jou is en dat jy mag ervaar dat die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God sy Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees wat altyd saam met ons is, dat hy saam met jou is in hierdie jaar. Amen.